Baie hartelijk welkom. Dit is Pinkster 2020 en ons is bezig met die thema Ek glo in die Heilige Gees. Ek wil graag saam met u lees uit Galasiërs 5 van vers 13 tot 26. Julle broers en susters, julle is tot vryheid geroep. Moet net nie julle vryheid misbruik as 'n verskoning om sonde te doen nie, maar dien mekaar in liefde. Die hele wet word in hierdie een gebod saamgevat, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Maar julle buiten verskeur mekaar. Pas op dat julle mekaar later nie heeltemal verslind nie. Wat ek bedoel is dit, laat julle lewe steeds deur die gees van God beheers word. Dan sal julle nooit swig voor die begeertes van julle sondige natuur nie. Wat ons sondige natuur begeer, is in stryd met wat die gees wil. En wat die gees wil, is in stryd met wat ons sondige natuur begeer. Hierdie twee staan lynreg teenoor mekaar, en daarom kan julle nie doen wat julle graag wil nie. Maar as julle julle deur die gees laat lei, staan julle nie meer onder die wet nie. Die praktyke van die sondige natuur is algemeen bekend: onsedelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdienst, towery, vyandskap, haat, naaiwer, woede, rusies, verdeeldheid, skeuring, afguns, dronkenskap, uitspattigheid en al dergelike dinge. Ek waarsku julle, soos ek julle al vroeër gewaarsku het, wie om aan sulke dinge skuldig maak, sal nie die koninkryk van God as erfenis verkry nie. Die vrug van die gees daarteenoor is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge het die wet niks nie. Die wat aan Christus Jesus behoort het hulle sondige natuur met al sy hartstogte en begeertes gekruisig. Ons lewe deur die gees. Laat die gees nou ook ons gedrag bepaal. Ons moet nie verwant wees, mekaar uittart of op mekaar afgunstig wees nie. Ons praat oor die inwoning van die Heilige Gees. En van Rühler, een van die groot teoloë, het gesê dit is 'n egte inwoning. Wanneer God by ons sy intrek neem, die Gees by ons kom woon, dan beteken dit nie dat God nou op 'n mystieke manier saam met my een word nie. Hy bly steeds God en ek mens. Daarom dat van Rühler praat van 'n egte inwoning. En soos dit gaan met 'n inwoning, kom daar partykeer stryd na vore, rusies na vore, tussen my en die gees, tussen my sondige natuur en die gees van God, ontstaan daar onenigheid. Wat ons sondige natuur begeer, sê Paulus, is in stryd met wat die gees wil. Daarom dat daar tussen ons en die gees soms rusie ontstaan. En wat die gees wil, is in stryd met wat ons sondige natuur begeer. Daarom kan julle nie doen wat julle graag wil nie. En daarom is daar 'n groot oproep in hierdie gedeelte, laat die gees nou ook ons gedrag bepaal. Ai, ek dink hoe baie keer ek deur my sondige natuur die Heilige Gees bedroef, dat die gees van God met my uithou, met my genade het, is 'n wonder. En daarvoor is ek altyd teenoor God dankbaar. Ek is ook die gees se werkplek. Want wat kom doen die gees in my? Hy roep my tot 'n kind van God. Hy gee in my die wedergeboorte. Hy gee vir my geloof. Hy bring my tot bekering. Verklaar my regverdig, dat ek as kind van God reeds vrygespreek is. Hy neem my saam op 'n pad van heiligmaking.
Hy help my om in die geloof te volhard en as 'n kind van die Here te lewe. En hy sal my ook aan die verheerliking laat deel. Alles die werk van God se Gees in my lewe. En dis net een groot stuk genade. Aan die werk van God en sy Gees kan ons as mense niks toevoeg nie. Toch sit die Gees my ook aan die gang. Die Gees maak my ook werksaam. Sien, dit is die verskil tussen die Gees van God en die wet. Ons kan makkelijk sê, ek kom die wet na, terwyl ek maar stil sit en niks doen nie. Maar die Gees werk anders. Hy sit my aan die gang. Hy vul my met liefde, dat ek opstaan en daar die liefde teenoor iemand gaan uitleef. Ek en jy moet die pad saam met die Gees loop. Nou, hierdie pad wat ons saam met die Gees loop, is 'n pad van integriteit. Hy wil keer dat my ja nie nee sal word nie. En daarom gee hy in my 'n sonde besef. Daarom tel die Gees telke male die woord voor my soos 'n spieël op, dat ek in die woord van God, in die voorbeeld van Jesus Christus, my sonde kan raak sien. Dat ek kan sien my gesig is vuil, dat ek my gesig wil gaan was. My sonde skuld soos vuil goed, deur die bloed van Jesus laat afwas. Jesus het dit teen mense gehad wat nie met integriteit geleef het nie. Hy het dit teen die Fariseërs gehad. Daarom het hy een keer vir hulle ook as wit gepluisterde grafte beskryf. Dit wil sê pragtig mooi skoon wit van buitekant. Binnekant lê daar 'n klomp doodsgebeenere. Ons moet altyd kyk na ons binnewêreld. Wat is jou motiewe ten diepste? En daarom vra ons vandag eerlik. Wat is my oortuiging en wat is my belang? Want sien, ons oortuigings, ons waardes en normes, kom bots baie keer teen ons behoeftes en ons belange. En weet jy wat doen ons dan? Ons pas ongelukkig ons oortuigings aan om te pas by ons belange. Dan kan ons ons self so goed regverdig. Dan begin ons sê, die doel heilig die middele. En daarom is het belangrijk dat ons telke male voor die Here sal gaan staan en alles wat ons doen. En eerlik sal afvra, wat is my motief? Hoekom doen ek wat ek doen? Dis daarom belangrijk dat ons altyd 'n teenoor sal hê. Daarom bly God God, en ek mens, al woon hy in my. Daarom het ek nodig om die woord te lees, 'n teenoor my, wat die Gees gebruik as 'n spieël, sodat ek van my sondes bewus kan word. Nou, hy gaan nooit as Gees van God vir ons dwing om met hom saam te werk nie. Nee, die Gees werk anders. Hy kom wys vir ons die wonder van God se genade in Jesus Christus. Hy laat ons daar die prentjie sien, sodat ons graag wil volg. Dit klink nie logies nie. Hoe kan die Gees alles doen en dan toch ook van ons verwag dat ons van ons kant af moet doen? Baie interessant daar in Handelinge, wanneer die groot apostelkonvent plaasvind, dan besluit die kerk, maar dan staan dit in die skrif so, die Gees en ons het besluit. Die Gees skakel nie vir jou as mens uit nie. En hier is 'n prachtige voorbeeld wat Johan Selye gebruik. 'N seentjie dra sy pa se reistas. Julle kan ons onthou, as die kinders so heel klein is, dan wil hulle ons help. En dan is hierdie tas amper net so groot soos die seentjie. Maar hy dra daar die tas. Intussen het sy pa die tas opgetel en hy dra saam met sy seun. Maar die seentjie sê, ma, kyk,
Ek dra die tas. Net so is die Heilige Gees besig om ons te verander en ons saam te neem, sodat ons saam met hom sal werk. Die Gees laat ons onsself inspan. Toch weet ons, het is eindelijk ons wat deur die Gees gedra word. Paulus het dit so prachtig gestel hier in Filippense hoofstuk 3, waar hy skryf. Hy sê, ek sê nie dat ek dit alles al het of die doel al bereik het nie. Maar ek span my in om dit alles myne te maak, omdat Christus Jesus my reeds syne gemaak het. Sien, God het hom gegryp. Maar omdat hy deur God gegryp is, kan hy nie anders as om ook sy alles te gee vir die Here nie. En wat 'n beter voorbeeld het ons nie in 'n mens soos Paulus wat sy hele lewe gegee het nie. Hy wat die evangelie tot aan die uiterste van die aarde bykans gedra het, omdat hy hier die opdrag van die Here, sy roeping, so ernstig beskou het. Dis die Gees en ons. En ons en die Gees. Hy verlos jou volkome 100%. En ek en jy, ons is 100% dankbaar vir die verlossing wat die Heilige Gees in ons lewens ingedra het. Wy jou aan die Here toe. Kom ons bid saam. Almagtige Hemelvader, dankie vir die werk van die Seun, wat vir ons verlos het. Maar baie dankie dat ons in hierdie tyd in besonder kan dink aan die werk van die Gees, wat Jesus se verlossingswerk in ons lewens indra. En Heilige Gees, dankie dat U van my 'n dankbare mens maak, wat vir my laat opstaan en saam vir U wil laat volg. Saam op hierdie padstap van heiligmaking, sodat ek al hoe meer aan U gehoorsaam kan lewe. Gee dat ons dan nou ook onsself elke dag aan U sal toewy. In Jesus se naam alleen. Amen. Ek bid dat die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God, die almagtige Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees met u sal wees en sal bly. Amen.